Goeiemôre, dit is die 21ste Junie, kan jy glo, dit is dag 87. Ja, ons het aanvanklik toe ons as ring besluit het om 'n plan te maak met sulke video's vir hierdie COVID tyd, het ons gepraat van die volgende 21 dae, gaan ons sulke video's doen. Ons het nie besef dat ons al by dag 87 gaan kom nie. Ek het sommer so 'n paar afkondigings namens ons gemeenteraad. Ek het in hierdie week met Tannie Tilla gepraat. Ek dink dit was donderdag, was dit daar in Dominiek se 65ste huweliksherdenking. En ek het sommer ook net vir haar gesê, ons innig meegevoel as gemeente, wat 'n voorreg was dit nie vir hulle om so lank getroud te wees nie. En kan jy glo, vandag sou die 85ste verjaarsdag gewees het van Tannie Mynouda Swart. En sy is ewe skielik oorlede Vrydagmiddag, dink ek hier by 6uur se kant. Ons is dankbaar vir die familie dat haar dogter van Richmond het hier kom kuier vir haar verjaarsdag. Martin bly ons nog net so 2 huise van haar af, so baie sterkte ook aan die Swart familie met hulle ma se afsterwe. Ek het nou besef in die rondkuier wat ek so by mense kuier en vir hulle vra oor hoe gaan dit en oor eredienste wat ons nie meer het in Swanie. Daar is nog steeds mense wat nie die video's kry, soos hierdie video wat ons nou opneem. As daar mense in die gemeente wat dit nie kry nie. So as daar iemand is wat jy van weet wat dit nie kry nie, wil jy nie dalk net vir my of vir Magda laat weet dat ons kan seker maak dat daai persone ook die video's kry nie. En natuurlik, as daar enigiets anderste is, is julle welkom om my te bel as daar iets is waarmee ons kan help van die kerk se kant af, of julle wil sommer net lus om 'n bietjie te gesels, asseblief neem die vrymoedigheid en nooi my vir koffie en cupcakes as jy het, asseblief tog. Ja, dis die afkondigings. Kom ons word net so 'n bietjie rustig. Ja, Here, ons word vanoggend stil in U teenwoordigheid. Ons is almal op 'n bekende plek, in ons eie huis, in ons sitkamer of iewers op die stoep, dalk in die sonnetjie. En ons is bewus van U teenwoordigheid in ons lewens. Dankie dat U God is. Al wonder ons baie keer wat in die wêreld rondom ons aan die gang is. Amen. Genade en vrede vir jou, van God ons Vader. Ja, van Christus Jesus ons Here, wat sy lewe vir ons gegee het. Ek groet jou ook, in die naam van die Gees van God, wat in ons leef. Ons gaan ons geloof bely vanoggend, deur saam te sing, die Amazing Grace, so 'n bekende lied. Ons gaan, ek gaan jou kans gee om sommer daarna te luister, terwyl mense van dwars oor die wêreld dit vir ons gaan sing. Amazing grace, how sweet the sound. 我最意的赦免 Fui ciego, mas hoy miro yo. Perdutor salvo soy. Perdido
So much has changed in our world lately. 疫情中这么多人失去生命，显明了生命的脆弱与短暂。Pero la asombrosa gracia y amor de Jesús es más fuerte que la vida y la muerte. Wo auch immer du bist, ruf seinen Namen an. Jesus. Jesus. Isa Masih. Jesucristo. Yeshua. Jesus. Don't wait another day. Nou ja, voordat jy gedink het ek het vergeet, dis Vadersdag. Ek het nie vergeet nie. Kinders het vanoggend vir my ontbyt in die bed gebring, koffie, toast en eiers en ek wil nie eers vir jou sê nie, want ek dink jy gaan jaloers wees as ek vir jou sê. Dit is vandag Vadersdag. Maar as jy mens so dink oor Vadersdag en dan besef 'n ou dat God kon homself aan ons geopenbaar het. Hy kon homself bekend gestel het aan ons op enige manier, op verskillende maniere. En hy het ook homself op verskillende maniere bekend gestel, maar die een beeld, die een prentjie wat God by uitstek gebruik, is die prentjie van 'n vader. God sê, maar ek is julle vader. Hier in Psalm 27, vers 10, wil ek net vir jou die volgende lees. Al sou my vader en my moeder my verlaat, die Here sal my onder sy sorg neem. God kies om ons pa te wees. Selfs meer ons pa te wees as wat ons eie paas is. Hy sê, as jou pa jou sou verlaat. My pa is oorlede toe ek baie jonk was. Ek was dink ek 15 gewees toe hy oorlede is. En ek het al hier in die erediens vertel van daai spesiale liedjie wat Leon Ferreira gesing het. My pa is die koning van die heelal, jy weet. En wat die impak dit gehad het in my lewe, om te besef dat, ja, ek het 'n aardse pa, en ek het baie by hom geleer, maar ek het 'n hemelse pa. 'n Pa wat vir my omgee en vir my sorg. As 'n mens oor paas dink, dan moet 'n mens besef dat daar is 'n interessante dinamika in hierdie verhouding tussen paas en kinders. In die begin van die jaar was ons saam met die familie op 'n vakansie in Plettenberg Baai en so 'n baie lekker vakansie oor. Ons het ons so 'n tentjie opgeslaan en die ander familie so eentjie van ons af gekuier. En een aand, dit was al lekker sterk skemer, amper donker geweest, stap ek so van ons tente af daar na die plek waar ons braai en daar so twee seuns wat hier voor my verbyry met hulle fietsse. So lekker rustig, so goed dat ek hulle kan hoor soos hulle met mekaar praat. En ek weet nie waaroor hulle presies gepraat het nie, maar op 'n kol hoor ek die een seun sê vir die ander ene, my pa is my beursie. En dit het my bygebly. Dat hierdie ou sê, maar my pa is my beursie. Ek weet nie wat jou pa vir jou nie. En ek weet natuurlik, ek het ons nog nie die hele gesprek gehoor nie, die seun het waarskynlik 'n goeie verhouding met sy pa en dis nie al wat dit is nie, maar daar is 'n interessante dinamika in hierdie verhouding wat ons het tussen ons kinders, of wat daar is tussen kinders en ouers. Luister 'n bietjie na hierdie aanhaling. Moenie jou bekommer daaroor dat jou kinders nie na jou luister nie. Wees eerder bekommer daaroor dat hulle jou altyd dophou. It looks like rain again today. Dark clouds gather and fill the sky. Don't know how to talk to you, just know how to say goodbye. Have you actually got a driver's license? I don't think so. Go back where you came from. Learn to speak English. Go back where you came from.
In hierdie aangrypende videoetjie wat ons gekyk het, besef ons dat ons kinders doen maar net wat hulle by ons sien. In Efesiërs 5 vers 1 praat Paulus met die gemeente en dan sê hy vir hulle, omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Omdat julle kinders van God is, moet julle sy voorbeeld volg sê. En dan noem hy nou hier 'n klomp praktiese goeders wat ons moet doen, lewe in liefde soos Christus ook julle lief gehad het, sy lewe vir julle gegee het, sy offer. Julle moet nie betrokke wees by allerlei goed soos ontug en onsedelikheid en enige vorm van geldgierigheid nie en 'n klomp ander dinge wat hy vir ons sê. Belangrikste ding is, hy sê vir ons moet 'n voorbeeld wees. Een van die versies wat nog uit my studente daar vir my uitstaan is 1 Korintiërs 11 vers 1 waar Paulus sê, volg my voorbeeld soos ek die voorbeeld van Christus volg. Nou, dit kan wees dat daar van julle is wat na hierdie preek luister en sê, maar ek is nie 'n pa nie, ek is selfs nie eens 'n ma nie. Maar weet jy wat, jy is altyd 'n voorbeeld. Daar's altyd iemand wat besig is om jou dop te hou, om na jou te kyk. As Paulus met Timoteus praat, in 1 Timoteus 4, dan sê hy vir hom, moenie dat mense op jou neersien, omdat jy jonk is nie. Hier in vers 12, niemand mag op jou neersien, omdat jy jonk is nie, maar wees jy vir die gelowiges 'n voorbeeld in woord en gedrag, in liefde, geloof en in reinheid. Ja, selfs jong mense is voorbeelde vir ander. Een van die ongelooflikste dinge wat jy kan doen vir jou kinders, is om soms bereid te wees, om vir hulle jou foute te wys. Dalk is dit wat jy vir hulle kan leer, om eerlik te wees oor wie jy is. Partykeer as 'n mens luister na wat Paulus hierso sê, dat ons die voorbeeld van God moet volg, soos wat hy ook een keer daar in Efesiërs 5 gesê het, dan dink jy by jouself, ek kan nie. Ek het nie die vermoë nie, ek kan onmoontlik by God se standaard uitkom. Maar dan besef 'n mens, dat jy kan eintlik maar net een ding doen, om eerlik te wees oor wie jy is. En dan moet jy waarskynlik een van die moeilikste dinge doen. As jy dink aan jou verhouding met jou eie kinders, dalk is jy teleurgesteld of voel jy het gefaal of iewers nie gedoen wat jy moes doen nie. Die belangrikste ding wat jy kan doen is om jouself te vergewe. Is om te sê, maar goed, dit is so. Ek het nie genoeg tyd aan my kinders spandeer nie. Ek het nie genoeg langs die rugbyveld gestaan nie. Ek was nie daar toe my dogter haar eerste liefdesteleurstelling gehad het nie. Of watter ander ding jy ook al aan dink. Vergewe jouself, want die Here vergewe jou. En dan, maak dit reg. Al het jou kinders al kinders, is dit nie te laat om hulle te gaan opsoek en te sê, weet jy, daar's iets wat my hinder, al vir 10, 20 jaar, hinder daar ding my, wat ek nog nie vir jou gesê het nie. En gaan sê dit. Maak reg. 'n Ander ding wat jy kan doen vir jou kinders, is om hulle ma lief te hê. Om hulle ma te respekteer. Dis waarskynlik die beste en die grootste geskenk wat jy vir jou kinders kan gee. Nou in my spesifieke situasie waar ek geskei is dit nogal 'n ingewikkelde ding. Ek en Karen, my gewese vrou, het net na ons egskeiding vir mekaar gesê, as ons met ons kinders praat, dan gaan ons nie mekaar met hulle bespreek nie. Ons gaan mekaar respekteer. En dit het wat ons gedoen het, tot nou toe nog. En ek dink dit het gehelp daartoe dat ons kinders gesien het, maar daar is nie eintlik een of twee van die een party wys die vinger na die ander party om te sê, maar dis jou skuld dat ons is waar ons is nie. Ek gaan vir jou
Ek gaan afsluit deur vir jou 'n kort gedig, nie 'n gedig te lees nie, wat sal mens nou sê, 1 Korintiërs 13 vir Paas. Ek weet nie hoe om dit oor te vertel nie, maar 'n oorskryf van 1 Korintiërs 13 vir Paas. Al sou ek die mooiste huis in die buurt hê en met die duurste BMW ry, maar my vrou en kinders geniet nie die weelde van my teenwoordigheid nie, dan is ek so waardeloos soos 'n bankkrediet met 'n nulbalans. Al het ek die gawe van woorde, sodat ek 'n direksie met my argumente kan swaai, of skares na my preke kan laat stroom, en ek het nie die liefde om na my kinders te luister nie, doen ek meer kwaad as goed. Al ken ek al die geheimenisse van die beurs en die reservebank, en al besit ek al die kennis van rugby en cricketreëls, en al het ek al die geloof dat ons hierdie land met gebed kan verander, maar ek het nie die liefde om my kinders die gevare van baie geld te leer, langs die baan te staan as hulle speel, of hulle te leer bid nie, dan het ek niks bereik nie. Al gee ek 'n dubbele tiende vir die armes, en al beroem ek my dat ek in elke liefdadigheidsraad op my dorp dien, en my vakansies my gesondheid opoffer om in malaria gebiede sendingwerk te doen, en ek is te moeg om saans vir my kinders boeke te lees, of naweke in die veld te gaan stap, baat dit my alles absoluut niks. 'n Pa wat lief het, is geduldig met kinders wat sukkel met wiskunde. 'n Pa se liefde is vriendelik met 'n kind wat nie wil rugby speel nie. Hy is nie afgunstig op paas met slimmer en mooier kinders nie. Hy is nie grootpraterig en verwaand oor sy kinders se prestasies nie. 'n Pa se liefde handel nie onwelvoeglik met die ma van sy kinders nie. Soek nie sy eie belang sodat sy huismense laaste kom nie. Is nie lig geraak of nikkerig as 'n kind bietjie ekstra aandag soek nie. 'n Pa wat sy kinders liefhet, hou nie boek van hulle foute en peper hulle nie met verwyte nie. 'n Pa verbly hom nie oor 'n kind se foute met ek het jou gewaarsku, maar jy wou nie luister nie. Hy is verheug as hy sy kinders die waarheid hoor praat, selfs tot hulle eie nadeel. Daarom wil ek my kinders se skandes met liefde bedek, in hulle glo, die beste vir hulle hoop, en hulle kleredrag, klaarry en kritiek verdra. 'n Opregte drukkie en 'n intieme gesprek van 'n ouer bly lank in 'n kinderhart, maar die preek of toespraak wat ek liewer in die tyd wou skryf, sal oormôre weer vergeet wees. Vandag se noterings op die aandelemark is volgende week niks werd nie. In die lig van die volmaakte wat kom, word al my kennis en besittings gerelativeer. Toe ek 'n jong man was ek gesteld op my voorkoms, my motor en my geleerdheid. Maar nou dat ek 'n pa word, wil ek graag my kinders met liefde, balans en geloof grootmaak. Nou kyk ek nog vas teen rebelse tienergesigte, maar eendag as hulle groot is, sal hulle verstaan wat ons hulle wou leer, en wat God ons almal leer, en nou, geduld, aanmoediging en liefde bly, maar die waardevolste hiervan is die onvoorwaardelike liefde. Ag, dankie Here dat, al is ons vol foute, al besef ek vandag dat ek nie 'n goeie pa is nie, weet ek dat U my vergewe, en U vir my die kans gee om my foute reg te maak. Dankie dat U vir my 'n pa is, dat U vir my 'n voorbeeld is wat my inspireer. En daarom kom bid ek ook nou vir elke pa wat luister, vir ma's wat luister, en vir elke persoon wat 'n voorbeeld is vir ander mense. Wil U vir ons help, Here, om so te leef, dat mense U helder lig in ons lewens sal sien. Amen. Ons gaan hierdie erediens afsluit deur saam te sing, daai baie bekende lied, liedboek 488, as ek reg onthou, helder skyn ons lig vir die wêreld. Helder skyn die lig
vir die nasies, 'n vreugdeglans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien, U is die lig. Mag U lig hier deur ons skyn. Vrolik klink ons lied vir die volke, 'n pryslied bring al die nasies om ons aan, tot die hele wêreld kan jubel oor U naam. Mag U lof hier deur ons klink, balsem bring herstel vir die wonde, 'n sagte salf vir die mense met hul seer, tot die hele wêreld kan sien dat U genees. Mag U troos hier deur ons bied, eer U woord gee hoop aan die nasies, 'n hart vol hoop om die volke te verbly, tot die hele wêreld kan glo dat U bevry. Mag U hoop hier deur ons vier. U is koning hier oor die aarde, die mense vra na U wil om U te eer, tot die hele wêreld kan juich dat U regeer. Laat U ryk hier in ons kom, laat U ryk hier in ons kom, laat U ryk hier oor ons Dit is vir my 'n voorreg om jou vandag te groet en te sê mag die Here by jou wees. Mag hy jou beskerm. Ja, mag die liefde van Jesus elke dag in jou lewe so oorborrel dat mense dit kan raak sien, dat jy vir hulle 'n voorbeeld sal wees. Mag die Heilige Gees jou 'n fyn aanvoeling gee van wanneer om eerlik te wees oor jou foute, selfs teenoor jou eie kinders. Mag jy 'n geseënde week hê. Amen.